So dating more than one person at the same time. Want let's be honest, mense doen dit. Ek kan dit nie doen nie. Ek het nie die mental bandwidth to do it. En ek dink as jy regtig iemand wil leer ken, maar jy praat met drie ander mense, hoe gaan jy actually weet? Jy gaan nie. Jy gaan soos confused raak met personalities en dis nie okay nie. En ek het genoeg personality vir een. Dis okay. Ja? Oh, nee. Ja. Ons vertel hulle later van die ander 17. Exactly. Ja, Nee, my opinie is as jy so iets doen, het jy 'n moerse lae ding van jouself. Ja. En iemand het ook nou nog gesê, like, wat sê dit van jouself? Dus wat jy ook nou sê, wat sê dit van jouself? It's like jy is net Ja. Like, Maar is jy regtig so insecure dat jy van drie verskillende mense af die hele tyd moet gaan vis vir komplimente? Oeh, en laat ek vir jou sê, hulle gaan vis, hoor. Want jy gaan nou vir jouself moet bewys dat jy, of vir hulle bewys dat jy is die een wat hulle moet kies. Ek Like, ken die it's not a naam. job interview. Verstaan. Verstaan, hoekom moet jy ekstra applicants hê? Maar ek ken die naam van 'n hele paar goeie tackle shops. So, jy kan jou eie fucking visstok gaan koop en dan gaan vang jy gou jou eie komplimente. Daar sy. Want ek wil nie vis vang nie. Nee, Nee. 'n kompliment is in elk geval, o, dit kan my grief, nê, as mense hint vir komplimente. My opinie is as iemand vir jou 'n kompliment wil gee, nommer 1, verdien jy dit. En nommer 2, hulle wil dit doen. Hoekom moet jy 'n kompliment uit iemand uittrek? Then it's not authentic. Dis nie bedoel nie, hulle sê dit net dat jy kan flip en ophou. Maar op dit probeer hulle jou nie condition dan om 24/7 vir hulle komplimente te gee, want jy weet, dit is amper soos 'n dog met 'n treat. So ek gee vir my 'n kompliment, dan gee ek vir jou 'n bietjie liefde. Geef my dit, dan gee ek vir jou 'n bietjie liefde. Verstaan? Dis is amper Dis daai hele ding van liefde is kondisioneel. Ja. En ek kan nie. Dit moet nie Nee, wees. dit moenie wees nie. Dit dis nie 'n tit for tat game nie. Dis nie ek het nou hierdie vir jou gedoen, so wat gaan jy doen om dit beter te doen nie. Like, En kan jy nou imagine jy date drie mense? Jy gaan besig nee. wees. Ek het nie krag vir dit in my lewe nie. Imagine jy nie. moet nou drie mense reassure dat jy is die enigste een. Ja, but then it's bullshit from the get-go. Dan kan jy maar lekker vinnig jou tassies pak. Want hoe het ons nou die dag gesê, kom jok gou vir my.